Kan jy hom net geleentheid om net 'n paar minute van julle tyd te steel om net vir julle 'n bietjie te vertel oor die ondervinding wat ek in die kelder ondervind het en ook die opleiding wat wine training aan my gebied het om te groei en te wees waar ek op die oomblik is. So 7 jaar terug het ek as 'n gewone kellerwerker by DGB aan die Bellingham kelder begin werk en so almal weet sal dit klassieke net 'n barstyd wees want barstyd het mense mos baie help nodig. En ek het niks absoluut niks van wyn maak afgeweet nie en op die dag kry ek 'n opdrag wat ek sal dit nooit vergeet nie. Kry ek 'n opdrag dat ek moet 'n 10 wyn skuif van Selma R7 na R10 toe. En aan die kelder moet ons twee man in span wees, so ek moet nog 'n kollega hê en maar hy toe man, hy was ook 'n tydelike werker en hy toe maar net so min geweet soos ek weet wat aangaan, maar ons het aan die basiese goed geweet soos hoe om 'n tank skoon te maak, om fooie pomp om jou pype te steriliseer word, alles moet skoon is voor jy een wynskuim van een tank na ander tank gaan. En so het ek toe aan die kant beland waar ek moet proe of die wyn is en hy het toe daar by die pomp gestaan en ek sê toe voorbereid, ek kan maar gooi. En hy gooi en ek proe, maar ek proe nie wyn nie. En ek sê hom stop eers en hy stop die pomp. En ek sê vir hom, luister, as dit die regte mens opdrag wat ons gekry. Hy sê, ja, dit is wat die blaai sê. Ek sê, maar hier slyk, want daar is die wyn aan die haas, dit het een klomp sap, is net soet, en ek dink, ek weet, wyn moet ons, hy moet een bykie sterk wees op die tong, ek kan nie, wat is sap. Ek sê, maar dat ek gewoon die senior kan vraag, ek kan vraag die senior, maar as ons moet die rechte actie bezig, en hy sê my, maar, ja, dit is, in die begin is het eers sap, en dan is, gaan dit weer een proces, wat het eers wyn maak, en dit het my kop laat pyn. Ek het gedink, just like, dit klink nogal interessant, ek wil nogal dit doen, ek wil meer weet hoe om wyn te maak en meer weet van die proces van die begin af tot die einde. En na die paar seisoen het ek na die senior toe gegaan en vir hom gaan vra of waar nie enige opleiding is wat ek kan doen om vir my meer bloot te stel aan die bedrijf self. En hy het my aangewys na wyn, hy het my verwys na wyn training toe waar ek skop 1, 2 en skop 3 toe klaargemaak het. En dit het my kennis van so af tot boef in die lucht geskiet. En op een dag het ek gesit, na die skop 3 het ek gesit en ek gedink, maar wat is niks, wat kan ek nog doen? En amper soos, ek sal sê, die Heer is nie te weel Emma. En Emma sê, maar sy gaan nou wine training, gaan nou een learnership doen, wat vir jou in detail gaan vertel van die wynmaakproses uit die wingerd uit tot binnen die bottel. En ek sê, okay, let's go for it, kom ons doen dit. Min het ek geweet, dit gaan verskriklik moeilik wees, want om te werk, soos allemaal weet, en te studeer is twee verskillende goed. Nou moet jy jou sosiale lewe, jou vrou, jou kinders, hulle moet aandag kry. Emma, Nee, die taak moet in, die taak moet in. Jou pjalle kom, maar ons gaan nou rugby vir jou toe. Wat moet jy sê, nee, maar jy gaan nie rugby vir jou toe nie. Jy moet jou taak klaar maak, want het moet maandag ingaan. En vandag, ek moet om precies te wees 4 maanden terug, het my wijnmaker en Mario Damon van my gesê, dat ek in hierdie paar seizoen wat voorbij is, saam met hulle een kantoor gaan sit en ons gaan Bellingham wyn maak saam as 'n 3-manspan. Wat ek nooit gedink het, sal met my gebeur om my wildste droom nie. Maar ek het die geleentheid aangegryp en dit was vir my baie lekker en dit was vir my baie interessant om te sien. Almal is maar verskillend hoe hulle dinge doen. Enige wynmaker verskil van hoe hulle wyn maak. So, ek kan nou hier staan en sê, maar ek het 2017 Bellingham wyn gemaak, maar jy sal dit maar nie nou kan proe nie, jy moet eers 'n tydjie nou wag.
En daarvoor wil ek vir Emma en vir wine training, en ook vir EKOV wat deel het daar in wine training, baie baie dankie sê vir wat julle, nie net vir my beteken nie, maar vir enige kellerwerker wat in die keller werk in hierdie bedryf. Ons waardeer dit regtig, regtig, regtig opreg. En dan ook vir Mario, my mentor, baie baie dankie vir jou. Soos jy gesê het, ja, het my laat geraak. So leer jy ook, maar jy het ook seker geweer, want meestal het jy moet ek vir jou gewees het, so en so en so. Dit is wat doen. En ek wil vir julle sê dat ek is baie excited oor wat wine training nog gaan doen in die toekomst. En ek wil weer leer, ek wil nog leer. En ons het slags weer gehad wat sê, mens moet leef asof jy môre, asof jy nie meer môre daar gewees het, maar mens moet leer asof jy vir ewig gaan leef. Ek sê vir julle baie dankie, ek is honger.